Hallo, ek is terug. Ek het seker nou 'n tydjie gesit en wonder, will I do my next classes in English? Would people be more interested? The English people? Or I'm sticking to Afrikaans. So you can give me feedback on that. Maar die Afrikaanse mense wat my wel gevolg het en nou al begin vra, Ursula, waar is jy? Waarmee hou jy jou besig? Dankie vir die terugvoer op Facebook, YouTube. WhatsApp, ek het dit nou regtig waardeer. My volgende kassie is my skoonsister se kassie wat ons met die pou transfers gaan mooi maak. En ek het nou moetswilliglik dis 'n bal en klou kassie. Met bal en klou voetjies, maar ek het moetswilliglik het ek nou eers nog niks so ver nog niks gedoen nie. Want ek wil julle wys baie mense glo en was omtrent hier op al die pyngroepe jou kop as jy wou ou bal en klou goed was en verf en sê vir jou maar dis ordentlik hout en jy kan dit nie doen nie. Ek moet sê die bal en klou goed wat ek al oorgedoen het was nie een ordentlik hout nie. Hierdie is ook 'n bewys. Dis Presswood, binne in die kassie self ook. Duidelik Presswood dat ek nou net hier daar in my eie skare weer uitkom. So ek gaan nou hierdie net gou-gou hierso skuur en dan gaan ek hom woodfillers smeer dat ons net al daai merkies uitkry. Ek het opgelet een van die mooi versierings is opstikkend hier in die onderkant van die kassie, so ek gaan hom afhaal en dan ook aan die ander kant sodat ek die mooi pou transfer daar kan plak. So gaan net gou 'n bietjie voorbereiding werk doen en dan kom ek terug met julle en dan begin ons verf. Ek het nou klaar die kantjies met woodfiller gesmeer en weer gelyk geskuur en ek het nou my deure afgehaal van die overhang van die plaat hierso maak dat ek dan nou nie sal my deure se bokkante kan verf so ek gaan eers die deurtjies se binnekante klaar verf en dan terug opsit. Maar ek het nou intussen gou-gou my transversie uitgepak en besluit op my kleure. Ek het Granny Bee se twee metallic kleure ook hier wat ek dink baie mooi saam met die kleurskema inpas. Bermuda en die Bahamas. En dan gaan ek gou-gou Midnight Blue en Blueberry Pie gaan ek bietjie meng om 'n dieper blou te kry, want dit is nie heeltemal Midnight Blue nie, maar is ook nie heeltemal Blueberry Pie nie. En ek is nogal lus vir 'n ander tipe groen. Ek is lus om dalk 'n tropical en 'n poison ivy te meng. Maar ek gaan afskop om net gou-gou so die basic met die Blue Bayou oral in onderlaag te gee. Dan kan hy droog word. Dan gaan ek net of julle wys hoe ek meng sommer net 'n paar lekker kleure bymekaar, want ek gaan baie blending doen met die kas. En dan soek ek so 'n bietjie meer kleure net om met my kwaste sommer oral in lekker te speel.